Ons lees vanaand saam uit Lukas hoofstuk 11. Lukas 11 en daarvan vers 5 af. Die opskrif wat die vertalers dan hier ingesit het, is die gelykenis van die onbeskaamde vriend. En hy het vir hulle gesê, wie van julle sal 'n vriend hê en sal middernag na hom toe gaan en vir hom sê, vriend, leen vir my 3 brode. Want 'n vriend van my het van 'n reis by my aangekom en ek het niks aan hom voor te sit nie. En die vriend daar binne, van die binnenkant af sal antwoord en sê, moenie my lastig val nie. My deur is al gesluit en my kinders is al saam met my in die bed. Ek kan nie opstaan om vir jou te gee nie. Ek sê vir julle, al sou hy ook nie opstaan en vir hom gee, omdat hy sy vriend is nie, sal hy tog ter wille van sy onbeskaamdheid opstaan en vir hom soveel gee, as wat hy nodig het. En ek sê vir julle, bid, en vir julle sal gegee word. Soek, en julle sal vind. Klop, en vir julle sal oopgemaak word. Want elkeen wat bid ontvang, en hy wat soek vind, en vir hom wat klop, sal oopgemaak word. En vir watter vader onder julle, sal sy seun brood vra en hy sal hom 'n klip gee. Of ook 'n vis en hy sal hom in plaas van 'n vis 'n slang gee. Of ook as hy 'n eier vra vir hom 'n skerpioen gee. As julle dan wat sleg is, weet om goeie gawes aan julle kinders te gee, hoeveel te meer sal die hemelse Vader die Heilige Gees gee aan die wat hom bid. Ons lees tot daar saam uit die wonderlike woord van die Here. En ek wil vanaand met u praat na aanleiding van daai vers in vers 9, bid en vir julle sal gegee word. Soek en julle sal vind, klop en vir julle sal oopgemaak word. En dan trek die Here Jesus dit deur na die konteks waaroor hy met ons praat en hy sê hoeveel te meer sal die Vader die Heilige Gees gee aan die wat hom bid. En ons kom vanaand eintlik by die sleutel. Dis eintlik so eenvoudig. Begeer ek die volheid? Wil ek graag daar in die volheidslewe ingaan? Wil ek graag daardie heerlike ervaring hê om in die volheid van die Here Jesus te leef en te wandel? Bid, en vir julle sal gegee word. Soek, en julle sal vind. Klop, en vir julle sal oopgemaak word. As julle dan wat sleg is weet om goeie gawes, geskenke aan julle kinders te gee, hoeveel te meer sal die hemelse Vader die Heilige Gees gee aan die wat hom bid. Ek onthou so in Kimberley se jare hoe dominee Harry van Niekerk met sy blou Opel Kadett daar na my en Annetjie se huis toe gery het. Vir een of ander rede het hy besluit hierdie jong mannetjie moet met die Heilige Gees vervul word. Want ek was maar baie vleeslik. En ek het een aand sommer vir dominee Harry oor die foon gevra, hoorie dominee, wil jy my aanvat? Nee, sommer so, was baie kort af en baie vleeslik. Toe sê hy, nee broer, ek wil jou nie aanvat nie. Ek begeer dat jy met die Heilige Gees vervul sal word. En kyk, toe vererg ek nie. Want wat dink hy nou van my? Dink hy nou, ek is nou hierdie bol vlees? En dan kom hy kuier en dan praat hy met my en Annetjie oor die vervulling met die Heilige Gees. En hy verduidelik dit aan ons. En as hy huis toe gaan, dan sê ek vir Annetjie, ek verstaan niks wat hierdie man sê nie.
Hy praat bo oor my kop, ek verstaan niks wat hy sê nie. Maar hy het nie moed opgegee nie. Hy het aangehou en aangehou en aangehou. En toe ek begin soekend raak, en ek het op 'n plek gekom waar ek besef het, maar miskien het hy 'n punt beet. Want hoekom is ek nog so hemerig? En hoekom is ek nog so kort van draad? En hoekom wil die bester binne in my so gereeld nog wakker word en dan alles omkeer wat in my pad kom? En die een aand het hy weer daar by ons gesit en koffie gedrink en toe dit nou al beter gegaan met ons verhouding. En hy hou die aand hierdie vers aan ons voor, daar in ons sitkamer. Hoeveel te meer sal die Vader die Heilige Gees gee aan die wat hom bid? En weet jy, dis asof ek in 'n oomblik snap, ek hoef niks te doen nie. Ek hoef nie iets te bereik nie. Ek hoef nie soos die Engelse te sê te perform nie. Want ek het die hele tyd gedink, ek moet meer, ek moet harder probeer, ek moet, is al die pogings wat ek moet aanwend. En toe hierdie woorde tot my hart deurdring, ek sal dit nooit vergeet nie, as ek daar in trane, en ek sê, Dominee, kom ons bid. Ek het daar op my knie gegaan en saam met hom gebid, en ek weet dat ek weet, daardie aand het die Here Jesus iets groots in my lewe kom doen. Van daardie aand af het ek ervaar en besef wat dit is om geesvervuld te wees. Ek was nog nooit volmaak nie, van daai aand af nie. Maar daar was so 'n heerlike oorwinning oor al hierdie dinge wat ek nou net met u gepraat het. En as ons net kan snap, dis so maklik, bid en vir julle sal gegee word. Nou, Bruce Barton skryf in sy pragtige kommentaar The Life Application Bible Commentary. Dis nogal 'n wonderlike devotional kommentaar. Vergewe my Engels, ek weet nie wat die Afrikaanse woord is nie. Maar 'n pragtige kommentaar wat jou kan help met jou geestelike lewe. Hy skryf daar, Paulus beskryf die geesvervulde lewe as 'n keuse. Ons moet 'n keuse maak. En as jy die keuse maak, moet jy op jou knieë kom en jy moet bid. Hy sê, dis nie 'n komplekse proses nie. En dis hoekom die volheidslewe so baie mense ontwyk, want ons wil van dit 'n komplekse proses maak. Ons wil hê dit moet so ingewikkeld as moontlik wees. Hy skryf en hy sê, sommige glo dat die geesvervulde lewe 'n raaisel is. Dit bly net altyd hierdie groot raaisel, ek kan net nie daarby uitkom nie. Terwyl dit waar is dat Christus se verlossingswerk in der waarheid 'n misterie is, is ons rol hierin duidelik soos daglig. Ons moet eenvoudig, kinderlik, op die Here vertrou om dit vir ons te doen. Snap net vanaand, besef net vanaand, die geesvervulde lewe kan ek nie deur my prestasies bereik nie, net soos wat ek nie deur my prestasies gered kan word nie. As ek net vir 'n oomblik kan teruggaan na daai prentjie toe, is dit nie hartseer vanaand om vir mekaar te sê dat die meeste van die 7000 miljoen mense op aarde is vanaand hier verlore, sonder God, sonder hoop. Die meeste van die 7000 miljoen mense het nog nooit met Jesus 'n ontmoeting gehad nie. Hoe hartseer is dit? Dis hoekom ons die groot opdrag gekry het. Gaan dan heen. Maak disippels van al die nasies. Maar weet jy wat is eweens hartseer, as ons daaraan dink dat die meeste kinders van God sit vanaand in die woestyn. Leef vanaand met geestelike toyings. Lewe opstaan en val Christelike lewe. Weet nie wat dit is om die heerlikheid
van die oorwinningslewe, die volheidslewe, die dieper lewe, die geesvervulde lewe. Sinonieme, dis alles dieselfde ding. Te beleef en te ervaar nie. En daar's maar 'n handjie vol kinders van die Here wat by Kanaan ingegaan het, wat die volheid ontvang het. Om deur die Heilige Gees te lewe, skryf Barton, beteken dat ons aan die gesag van die Heilige Gees sal onderwerp. Dat ons sy leiding in ons lewens sal verwelkom. Dat ons sy teregwysinge sal aanvaar. Dat ons onder sy beperkings sal lewe. As hy sê moenie, dan sê ek reg Here, ek sal nie. Dat ons op sy krag sal staatmaak en dat ons hom sal toelaat om ons met ander kinders van God in Christus te verenig. Dis die geesvervulde lewe. Dis eintlik so eenvoudig. En hoe tragies is dit nie, dat die meeste kinders van die Here nooit daarby uitkom nie. Jy weet, daar's groepe mense op hierdie aarde, wat daarin roem om te sê, ag, ons is nou maar eenmaal sonde. So gemaak, so gelat staan. Ons sal nooit in die oorwinning kan ingaan nie. Daar bestaan nie so iets nie. As dit waar is, dan is daar groot dele van die Nuwe Testament wat nie die waarheid is nie. Want die Here hou aan ons die volheidslewe voor. Hy sê, moenie dronk word van wyn nie, daarin is losbandigheid, maar word met die Gees vervul. En weet jy wat is die ergste vanaand? Dat ons vyand, Satan, alles in sy vermoë doen. Hy werk, kyk, daar was mos 'n tannie in 'n gemeente wat nooit niks slegs van niemand kon sê nie. Sy het net altyd goeie dinge. Toe praat iemand eendag baie sleg van die duivel. Toe sê sy, weet jy, hy het nie 'n lui haar op sy kop nie. Hy probeer iets goed soek. Dis die waarheid. Hy het nie 'n lui haar op sy kop nie. Hy doen alles in sy vermoë. Hy werk so hard as wat hy kan. Hy doen alles wat hy moontlik kan doen om kinders van God van die geesvervulde lewe weg te hou. Hy sal mense in onkunde hou oor hierdie onderwerp. Hy sal mense kry, moet tog net nie die Bybel lees en die Bybel verslind nie, want dan weet die duiwel het hy moeilikheid. En wanneer jy die Bybel begin verslind, en jy maak jou mond wyd oop, dat die Here jou kan voed, soos broer Tyler saterdagoggend met ons gedeel het, en die woord van Christus woon ryklik in jou, in alle wysheid, en jy begin agterkom, maar ek begin die Bybel leer ken, dan kom jy by die volheidslewe. Dan kom jy by geesvervulling uit. Daarom sal die duiwel oor hierdie onderwerp aanhou verwarring saai, soveel as wat hy kan. Hy sal vooroordele in mense se harte kom plant, soveel as wat hy kan. Hy sal leuns oor hierdie onderwerp versprei. Hy sal predikers opwek om vir mense te sê, maar daar bestaan nie iets soos 'n geesvervulde lewe nie. Ek wil weer sê, dan is die Nuwe Testament nie waar nie. Want ons lees byvoorbeeld in Handelinge 2 vers 4 en hulle is almal vervul met die Heilige Gees. Al die disippels wat in die bovertrek gewag het op die uitstorting van die Heilige Gees, almal van hulle vervul met die Heilige Gees. Nou wat sukkel ek nou om Handelinge te kry? Dis mos eintlik 'n maklike boek om te kry. Daar's hy. Handelinge 2 vers 4 en hulle is almal vervul met die Heilige Gees. Handelinge 4 vers 8 staan daar, daarop sê Petrus, vervul met die Heilige Gees aan hulle, owerstes van die volk en ouderlinge van Israel. Hoekom wil die Nuwe Testament dit hier beklemtoon dat Petrus vervul was met die Heilige Gees, toe hy met die Joodse raad hier in gesprek getree het? Want kan jy onthou, toe hy nie vervul was met die Heilige Gees, voor die kruisiging van Jesus, toe ontken hy dat hy Jesus ken. Toe sê hy vir 'n ou diensmeisietjie, ek weet nie wie's dit nie, ek is nie deel van hulle nie, ek ken hom van geen kant af nie.
En hy raak so ernstig dat hy eintlik swets, lelik praat. Maar nou wil die Nuwe Testament skrywer Lukas wat hier geskryf het, wil hê ons moet weet, daarop sê Petrus, vervul met die Heilige Gees aan hulle owerstes van die volk en ouderlinge van Israel. Met wie praat hy hier? Met die mense wat enkele weke van tevore sy meester gekruisig het, vir wie hy daai aand so bang was. Maar kyk die verskil. Kyk die volheid. Kyk die oorwinning. Kyk die krag. Petrus vervul met die Heilige Gees. Handelinge 4 vers 31. En toe hulle gebid het, hoor net, ne? En toe hulle gebid het, is die plek geskud waar hulle saam was, en hulle is allemaal vervul met die Heilige Gees, en het die woord van God met vrymoedigheid gespreek. Dis al die gemeentelede wat by mekaar was. As ons kyk na Handelinge 13 vers 9, dan lees ons daar van die apostel Paulus, maar Saulus, dit is Paulus, vervul met die Heilige Gees, het die oë op hom gehou en gesê, kind van die duivel, vol van bedrog en alle listigheid, vyand van alle geregtigheid, sal jy nie ophou om die regheid weer van die Here te verdraai nie. Paulus, vervul met die Heilige Gees. En nou kan ons miskien vanaand dink, ja, die dominee, hy moet vervul wees met die Heilige Gees. Maar ek, is nie nodig dat ek vervul is met die Heilige Gees nie. Ek is maar 'n gewone kind van die Here. Ek wil vir u sê, daar's niks in die lewe wat ek so vervoei. As mense 'n dominee op 'n pedestal sit en na hulle self verwys, as ek is maar net 'n gewone kind van die Here nie. Ons is almal kinders van die Here. En ons almal is geroep om vervul te wees met die Heilige Gees. Ons moenie toegee aan die duivel nie. Ek wil hê ons moet vanaand drie vragies kortliks antwoord wat mense in hulle harte het. En ek wil ook sê ek het die drie vrae in die boekie gekry. Die Trooster deur A.W. Tozer. Jy weet nou met wie ek die afgelope tyd baie besig. En ek het die vragies hier gekry en ek wil hê ons moet hierdie vragies vanaand antwoord. Die eerste is, kan ek met die Heilige Gees vervul word? So dis nou die plekkie waar u jouself moet knyp en sê, hy praat met my. Ek moet nou hierdie vraag vir myself antwoord. Dis nou ek wat hier ter sprake is. Kan ek, Andre Bester, en u moet u eie naam daarin sit, met die Heilige Gees vervul word? En Tozer sê, moenie hieroor twyfel nie. Moenie toelaat dat die duivel idees in jou kop kom plant, ek kan nie. Is nie vir my nie. Jy kan nie alleen vervul word met die Heilige Gees nie. Jy moet vervul word met die Heilige Gees. Want die opdrag in Efesiërs 5 vers 18, waar hy sê, moenie dronk word van wyn nie, daar is ons bandigheid, maar word met die Gees vervul, is vir alle kinders van die Here. So kan ek, verseker, elkeen van ons kan vervul word met die Heilige Gees. Maar daar is 'n belangriker vraag as kan ek. Ek wonder wie wil raai wat sal dit wees. Wil ek vervul word met die Heilige Gees? Dis 'n baie groter vraag. En hiervan moet 'n mens seker maak in jou lewe. Hieroor moet 'n mens gaan self ondersoek doen en vir jou vra, wil ek in die volheid van Christus ingaan? Wil ek in die spreekwoordelike Kanaan, die land van melk en honing, gaan lewe? Wil ek daardie oorwinning smaak wat die Here Jesus reeds vir my bewerk het en wat ek deur die krag van die Heilige Gees kan ervaar en kan kry? Sien ek kans dat die Gees van God die beheer van my lewe algeheel oorneem?
Of as ek miskien nog 'n bietjie gereserveerd en staan ek vanavond met daai bosledels in my hand en sê, oh my goodness, die Heilige Gees moet net nie hierdie bosledels in die hande kry nie, want dan gaan hy my hele lewe kom verander. Wil ek vervul word met die Heilige Gees? Is ek gereed om my volkome aan die Here Jesus oor te gee? En as die antwoord ja is, bid en vir jou sal gegee word. Soek en jy sal vind. Klop en vir jou sal oopgemaak word. Dis hoe eenvoudig dit vanaand is. Maar die derde vraag, is dit noodsaaklik dat ek met die Heilige Gees vervul moet word? Of is dit 'n luukse? Dis vir daai heilige mense. Ek wil nie een van hulle wees nie. Ek wil nie deel van daai klip word nie. Nou spot hulle my ook by die werk en sê, ja, jy's 'n Bible puncher. Of jy's 'n Holy Joe, nee, hulle is mos lief om ons name te noem. Mense redeneer en sê, nie, maar ek het Jesus as my saligmaker aangeneem. Ek weet dat ek gered is. Ek onthou daai oomblik toe ek op my knieë gegaan het en my sonde voor hom bely het en vir hom gesê het, Here Jesus, ek het U nodig. U moet my asseblief die ewige lewe gee. Dis heeltemal genoeg vir my dat hy my die ewige lewe gegee het. Ek kan maar so val en opstaan, lewe leef tot aan die einde. Is dit nie genoeg nie? Is dit nie genoeg om net te weet ek is gered nie? Daar's iets wat ons mooi moet verstaan vanaand. En ek wil hê u moet beknoop maak in u oor vanaand. U moet hierdie een moet u onthou. Om met die Heilige Gees vervul te word is nie Jesus plus iets anders nie. Dis die volheid van Jesus. Dis Jesus alleen. Nie Jesus plus nie. As 'n mens na jou lewe kyk en jy sien dat jy nog maklik moedeloos word, jy verloor net so moed. Gee sommer vinnig moed op. Daar's nie deursettingsvermoë in jou geestelike lewe nie. Die geringste dingetjie krap jou om en maak jou moedeloos. As jy na jou lewe kyk en sien, maar daar's nog versoekings waaraan ek so maklik toegee, wat so maklik die oorhand oor my kry. Ek sukkel so om die woord van die Here in te neem en dit my eie te maak en 100% daaraan gehoorsaam te wees. Ek struikel nog so dikwels in my swakheid. Ek worstel so om oorwinning te kry in my geestelike lewe. Ek is so bang en so skaam om te getuig. Weet jy, ou Petrus daar by die diensmeisie, hy was eintlik nog sterk. Ek is baie banger as wat hy was om oor Jesus te praat met ander mense. En o, as ek dit die dag reg kry om met mense oor Jesus te praat, dan voel ek vir my getuienis is so swak, daar's nie krag in nie. Ek het nog nooit iemand kon oortuig nie. Nou, ons kan in elk geval nie iemand oortuig nie, dis juist die Heilige Gees, dis juist deur die vervulling met die Heilige Gees dat ons getuienis krag kry. Dan, as hierdie dinge nog in u lewe vanaand teenwoordig is, as u vanaand sê, daai paar punte wat hy nou gepraat het, die moedeloosheid, die versoekings, die gehoorsaamheid, die struikel, die swak, die worstel, die bang en skaam, daai dinge, dit is ek daai, dan moet u vanaand weet, dit is noodsaaklik. Dit is uiters noodsaaklik dat jy met die Gees van God vervul sal word. En dan is die vraag, is jy gereed om die geloofstap te neem in gebed? Is jy gereed om hierdie wonderlike stap te neem? Nou, vervulling met die Heilige Gees het 'n menslike kant en 'n goddelike kant. Die menslike kant is ons verantwoordelikheid en ons het eintlik nou die afgelope aande en van sonoggend af het ons eintlik hieroor redelik baie gepraat en ek gaan nie verder vanaand hieroor praat nie. Die menslike kant is afsondering. Onthou jy ons gesê ons moet bereid wees om die wêreld te versaak. Ons moet bereid wees om ons rug op die wêreld te keer. Ons moet doen wat Paulus in 2 Korintiërs, is dit nou 6 of 7?
sê, gaan onder hulle uit en sonder julle af en raak nie aan wat onrein is nie en ek sal julle aanneem. Afsondering. En die tweede verantwoordelikheid wat ons het is oorgawe. Onthou jy, ons het gesê, ek moet met Christus verenig word. Daar moet, Tozer gebruik die woord union with Christ. Daar moet 'n vereniging met die Here Jesus plaasvind. Dis die menslike kant. Is ek gereed om oor te gaan tot aksie in gebed? Is ek gereed om vanaand in gebed vir die Here te sê, Here, ek gee my algeheel aan U oor en ek is bereid om die wêreld te versaak en my af te sonder. Nie uiterlik in 'n klooster nie. Ons bly in die wêreld, maar ons is nie van die wêreld nie. En dan is daar die goddelike kant. En die eerste aan die goddelike kant wat baie belangrik is, is hartsreiniging. Nou wil ek hê jy moet mooi luister na Romeine 7 vers 24. Onthou jy nou Romeine 7 gaan oor Paulus wat praat van ek wil graag die Here dien. Maar wat kom ek agter? Ek kan nie. My wil is nie sterk genoeg nie. As ek agterkom, hierdie wil is by my teenwoordig, o, ek wil so graag alles vir die Here gee, dan kom ek agter, ek doen wat ek nie wil nie, en ek doen nie dit wat ek wil nie. Om te wil is aanwezig, maar ek vind dat ek nie krag het om dit te doen nie. En dan kom hy daar in vers 24, nadat hy nou die goeie wat ek wil, dit doen ek nie, die slegte wat ek nie wil nie. Wat veroorsaak dit? Dis die sonde wat in my woon, sê Paulus. Nee, dis die sonde wat in my woon, dis wat dit veroorsaak. Dis hierdie kragteloosheid, dis hierdie, en dit maak my so moedeloos. En dan kom hy daar in vers 24 en dan roep hy uit, ek ellendige mens. Het jy al op daai plek gekom waar jy uitroep, ag Here, ek ellendige mens, ek kan nie meer so voortgaan nie en ek wil nie meer so voortgaan nie, ek is moeg vir hierdie woestynlewe. Ek ellendige mens, hy is 'n kind van God wat hy praat. Wie sal my verlos van die liggaam van hierdie dood? En dan los Paulus dit nie daar in die lig nie. Want die volgende woorde sê, ek dank God deur Christus Jesus. Nou daai woordjie verlos wat hier gebruik word, kom ek net sê, die normale woord wat die Bybel gewoonlik gebruik vir verlossing is die woord sotso. En dit beteken om iemand los te maak en te bevry, dis daai om iemand uit die see uit te haal, hy is besig om te verdrink, jy haal hom uit en jy red hom, jy verlos hom. Maar die woord wat hier gebruik word is ruomai, is 'n ander woord. En dit beteken to save from danger. En hierdie opstaan en val lewe wat Paulus in Romeine 7 beskryf, dit wat ek wil, dit doen ek nie, en dit wat ek nie wil nie, dit doen ek. Dit bring my as kind van God in soveel gevaar. Gevaar van die siele vyand. En hy roep uit, ek ellendige mens, wie sal my verlos van die liggaam van hierdie dood? En ons moet vanaand baie mooi besef, hierdie verlossing wat hier ter sprake is, is nie iets wat die Here uit my moet kom uithaal nie. Daar's 'n bepaalde teorie wat sê, hierdie sonde wat in my woon is soos 'n wortel binne in my. Daai wortel moet uitgetrek word. Dan is ek skoon. Daai teorie bring jou by sondelose perfeksionisme. En dit kan nie. Dis nie iets wat uitgehaal moet word nie. Daar's dieselfde teorie, is daar 'n ander illustrasie. Mense sê nee, dis soos die spinnekop daar in die hoekie in die huis. En elke môre as ek daar kom, is daar weer 'n klomp spinnedrade, nê, spinnerak. En dan vat ek die vere stowwer en dan maak ek weer skoon, maar daai spinnekop bly daar. Daai spinnekop moet eers weg, dan gaan daar nie meer spinnerakke wees nie. Dieselfde probleem. Nou hierdie teorie staan bekend as die ontwortelingsteorie. Die eradication theory in Engels. En dit kan nie wees nie. Dit bestaan nie. So met ander woorde, hierdie verlossing
waarvan Paulus hier uitroep, wie sal my verlos, is nie iets wat die Here uit jou moet kom uithaal nie, maar is 'n diep reinigingswerk in jou siel, wat jou in oorwinning bring, en wat jou uit hierdie gevaar uithaal. Sidlow Baxter, o, en dan daarmee saam vervulling met die Heilige Gees. Nou, Sidlow Baxter, die van een al baie gehoor, ek praat van hom, dis hoe hy gelyk het. Ek dink, dit was die grootste gentleman wat ooit op hierdie aarde gelewe het, as ek lees wat in sy biografie oor hom beskrywe word. Dink jy daar was 'n groter gentleman op hierdie aarde as J. Sidlow Baxter nie? Daar word van Sidlow Baxter vertel dat hy het in Londen by 'n baie beroemde prediker moes hy gaan opvolg. Toe die prediker tot sterwe kom, toe hy aftree liewer, toe word Sidlow Baxter daarheen beroep. Nou skryf die persoon en hy sê, terwyl hierdie prediker, en ek ongelukkig sy naam nou vergeet, maar dit is in elk geval nie 'n kompetisie nie, so ek hoef hulle nie te vergelyk met mekaar nie. Maar terwyl die prediker daar was, was die kerk sondagoggende en sondagaande stampvol, daar was nie plek vir 'n muis nie. En toe kom Sidlow Baxter daar. En nou, as jy nou na sy preke luister, hy het so rustigheid. Hy sal byvoorbeeld, ek het preke van hom, die ongelukkig is die kwaliteit nou nie 100 nie, maar jy kan baie goed hoor wat hy sê. Waar hy met 'n groep studente praat, dan sê hy vir hulle, "Oh, I feel so sorry for you, that you have to listen to this old voice of mine." So het hy gepraat. 'N verskriklike groot gentleman. Maar mense, as jy dit kan regkry om te verstaan wat hy skryf, want hy skryf in ou Engels, nou nie Shakespeare Engels nie, maar ou Engels, en die byvoeglike naamwoorde wat hy gebruik om kleur te gee, het ek in my lewe nog nooit van gehoor nie. So as jy Baxter se boeke lees, dan is die woordeboek hier, en elke derde woord moet jy eers gou kyk wat beteken dit. En dan so na 'n halfuur as jy 'n paragraafie gelees het, dan slaat dit jou soos 'n bom, nê. Kyk wat staan hier. Kyk die ongelooflike diepte wat hierdie man het. Ek gaan vir u 'n preek van hom stuur op die gemeentegroepie. Die wat wil luister kan luister. Dis ongelooflik. Maar hy skryf: "Yes, besides regeneration there is sanctification." Wat beteken dit? Naas wedergeboorte is daar heiligmaking. Ons stop nie by wedergeboorte nie, ons gaan voort tot heiligmaking. Nou, ek is nou al meer as 2 jaar miskien, besig om 'n boek van hom te probeer vertaal, A New Call to Holiness. Ek is daarom nou met hoofstuk 2 besig. As daar van julle is wat goed is met taal wat my wil help, laat weet asseblief, ek sal dit so waardeer. Naas wedergeboorte is daar heiligmaking. Wonderlike gedagte. Hy gaan voort en hy sê, "Besides righteousness imputed, there is holiness imparted." Nou hier kom ons nou by sy tipiese taalgebruik. Om te impute beteken om op jou rekening te plaas. So onthou jy daar by die linkerkantste kolommetjie van die 3, daar waar jy verlore is, het ek gesê jy moet met Christus verbind word deur regverdigmaking en wedergeboorte. Kyk wat hanteer hy hier. Wedergeboorte, regverdigmaking. So wat gebeur by regverdigmaking? Die geregtigheid van Jesus word op grond van sy bloed op my rekening geplaas en ek word op grond van die bloed van Jesus regverdig verklaar. Maar hoor wat sê hy, besides righteousness imputed, behalwe vir die geregtigheid van Christus wat op my rekening geplaas word, there is holiness imparted. Christus wil sy heiligheid in my hart kom inwerk, om instort. Kosbaar hoor.
Besides being born of the Spirit, there is a being filled with the Spirit. So ek word nie net uit die Gees gebore nie, die Gees wil my vervul. En dan sê hy in die vierde plek, besides forgiveness of sins, there is deliverance from innate sin. Ander woorde, naast die vergifnis van my sondes, wat by my redding plaasvind, is daar, Romeine 7 vers 24, verlossing van die mag van die inwonende sonde. Het word nie uitgehaal nie, dis nie 'n wortel wat uitgehaal word nie, dis 'n reiniging van my hart wat plaasvind. En dan wil die Here ons ook vervul met sy Gees, naas die reiniging, nee, ek het dit vir u gewys, daar's die vervulling. Hartsreiniging en vervulling. So aan die menslike kant, ek moet bereid wees om hierdie pad van afsondering vir die Here te loop, my rug op die wêreld draai, gaan onder hulle uit, sonder julle af, raak nie aan wat onrein is nie en ek sal julle aanneem. Die pad van afsondering, die pad van oorgawe, stel julle liggame as lewende, heilige, aan God welgevallige offers. Dit is julle redelike godsdiens. En dan aan God se kant, as ons, en dit vind in gebed plaas. Dit gebeur op my knie. Ek kom op my knie en ek sê vir die Here, Here, ek is bereid om my af te sonder vir u. Ek is bereid om hierdie pad van heiligheid vir u te loop en ek is bereid om my algeheel aan u oor te gee en ek wil u vra, Here, kom vervul my met die Gees. Dan doen die Here die werk van reiniging en vervulling. Kom ons kom gou by Baxter weg. D.L. Moody. Ek wil graag vir u net vanaand uit hierdie ou pragtige boekie 'n paragraafie lees. Almal al gehoor van D.L. Moody? Hy was 'n skoenverkoper daar in Amerika in Chicago. Daar kom hy kragtadig tot bekering. En die Here roep hom en die Here wil hom gebruik en hy wil graag in diens van die Here staan. Maar daar was 'n ou tannetjie in Chicago, Mrs. Sarah A. Cook. En almal het haar geken as Auntie Cook. Tannie Cook, nê, haar van nou. Wat sal ons haar nou in hierdie boekie noem? Die vertaler het dit moedertjie Koek genoem. Ek gaan dit nie so lees nie. Kom ons praat van mevrou Koek. Daar's 'n skets van haar. En daar word van haar vertel dat sy 'n baie vriendelike bejaarde dame was wat in Chicago in 'n baie eenvoudige ou huisie gewoon het. Maar wat die volheid van die Gees waaragtig geken het. Sy het kennis gemaak met 'n jong man wat tot bekering gekom het en wat so graag vir die Here wou werk. Soveel so dat hy in sirkels rondgejaag het, hierdie jong man, D.L. Moody. Sy naam was Dwight Lyman Moody en Tannie Cook het hom op 'n dag genooi om vir haar te kom kuier. Sy het nie tee en koekies in gedagte gehad nie, hoor. Sy het 'n jong man gesien wat ernstig is met die Here. En sy het geweet, as God hom wil gebruik, of gaan gebruik, dan moet hy vervul word met die Heilige Gees. Sy wou met hom dringend oor iets praat. Toe hy die dag by haar aankom, het die gesprek min of meer so verloop, uit Moody se pen. Dwight, dis vir my wonderlik om te sien hoe ywerig jy vir die Here is. Maar daar's iets wat jy dringend nodig het. Jy moet met die Heilige Gees vervul word. Tannie Cook het hy vir haar gesê, ek wil alles hê wat die Here vir my wil gee.
Ek wil niks mis nie. Nou kom dan hier, sê sy vir hom, kom kniel. Daar het Dwight Moody op sy knie gegaan en hy en sy het saam gebid. En sy het voorgegaan en gesê, Here, vervul asseblief hierdie prachtige jong man met u Heilige Gees. Die ou Moody het net daar gesterf. Hy het sy hart leeg gemaak en hierdie leehouer vir die Here gegee om volgens sy belofte dit vol te maak. Maar niks het verder daardie aand gebeur nie. 'N paar dae later het Moody in een van die strate in Chicago gestap en hy het die geleentheid agterna so beskryf. Terwyl ek nog so besig was om te loop, het die Here skielik die belofte wat hy vir Tannie Koek in die kombuis aan my gemaak het, vervul. In 'n oomblik. Die Heilige Gees het so oor my gekom en dit was vir my so oorweldigend dat hy daar by 'n systraatjie afgedraai het en in 'n staat van oorsteldheid vir die Here gesê, Here, as die krag wat ek binne in my ervaar nog meer sou word, gaan ek sterf. Moody het aanhou preek soos hy gewoond was. Dieselfde preke, dieselfde inhoud, maar skielik was daar so 'n verandering in sy boodskappe en in die krag van sy woorde. Mense het in massas tot bekering gekom. Hoekom? Omdat hy vervul is met die Heilige Gees. Ek hoor dat hulle daar in Londen uitreik gereël het in 'n reeks dienste en terwyl hulle so bespreek, toe stel iemand voor, kom ons nooi vir D.L. Moody van Amerika af Londen toe om met ons te kom praat. En een van die ouderlinge in die gemeente staan toe baie beswaard op en sê, why must we always invite Moody? Does he have a monopoly on the Holy Ghost? En toe antwoord die persoon wat voorgestel het, no, he doesn't. But the Holy Ghost has a monopoly on him. Dis die verskil. Moody het geskryf, Moses spent 40 years thinking he was somebody. 40 years learning he was nobody. And another 40 years discovering what God can do with a nobody. En ek dink dit is wat ons van die volheidslewe af die meeste weghou, is hierdie somebody. Die eie ek. Wat sê die ou liedjie, o, mag ek niks wees, niks heer. Net aan u sy wil ek staan, 'n stikkende leeu vat, vir die diens van die meester bereid. Amen. Ek gee geleentheid vir 'n paar gebede. Enige iemand wat graag wil voorgaan is welkom.